Wat is die verskil tussen 'n 40% afslag op R900 en 40% afslag op R12.000 en hoe kan jy hierdie Black Friday die beste benut? Nou 40% van R900, kanselleer ons eenvoudig ons nulle uit en ek sit oor met 40 maal 9. 4 maal 9 is 36 en ek sit my 0 net by. Maar 40% afslag van R12.000 beteken ek gaan waarskynlik heelwat meer in randwaarde kan uitkry. Ek kanselleer weer eens my nulle uit en ons bly oor met 40 maal 120. Nou 4 maal 12 is 48 en ek sit my 2 nulle daarby. So 4.800 teenoor R360. Nou natuurlik, as jy 'n klomp aankope van R900 gaan maak en jy kry op almal van hulle 40% afslag, gaan jy presies dieselfde besparing hê. Maar die gevaar daarvan is, wanneer ons klomp sulke klein aankope maak, koop ons baie keer 'n klomp goed wat jy nie regtig eintlik nodig het nie. En die probleem daarmee is, eintlik mors ons maar net geld, want 'n wit olifant, of jy hom nou teen volprys gekoop het en of jy het teen 'n 40% afslag gekoop het, bly 'n wit olifant. So vir jou, om die meeste uit hierdie Black Friday uit te kry, dink mooi daaroor, wat is daai groot uitgawe wat jy al lankal nodig het om aan te gaan, of wat jy baie graag wil aangaan, wat jy eenvoudig nie die geld voor het nie. Byvoorbeeld, nuwe sitkamerbanke, 'n TV wat lankal nie meer werk nie, nuwe yskaste of groter yskaste of 'n chest freezer vir wanneer jy gaan jag het. Beplan eerder jou dag volgens daai groot uitgawe wat jy nie normaalweg sou kon aangaan nie. Koop een item teen 'n groot afslag en maak seker dit is iets wat jy regtig gaan benut vir baie jare vorentoe. Geseënde Black Friday vir julle. Sien julle in die volgende video.